As 'n trotse Blauwbal ondersteuner doen ons dit vir Joos. Hy is nog altyd een van my rolmodelle gewees. En die drie mense wat ek graag wil nomineer hiervoor is my swaar Andrew Hayward, 'n baie goeie vriend van my Ian Dippenaar en 'n ander vriend van my Wian Du Plessis. Oh, lekker.